Johannes 17 vers 3. En dit is die ewige lewe, dat hulle U ken, die enigste ware God, en ook hom wat U gestuur het, Jesus Christus. Ons het 'n bewustheid van ons Adamitiese. Ons is nou in 'n ontwakingsproses deur die leiding van die Heilige Gees van ons nuwe identiteit in Christus. Dis tyd vir die ontwaking van die Christus natuur in ons. Ons Christus identiteit is die ewige lewe in ons. Die erfgenaam is ons in ons Christus bewustheid. Ons Adam natuur kry sy loon wel, want die loon van die sonde is die dood. Vader, vlees kan nie inkom by U, en vlees kan U nie verstaan of begryp nie. Ontwaak ons gees in ons, en laat die lig van Christus in ons skyn. Ons bring ons teer en stikkende siel en lê dit voor die troon van U genade. Vul ons siel deur U Gees met U hemelse begeertes om die ewige lewe en die Vader se wil meer te koester as die aardse en sy stoffelike verganklike skatte.